Matteus 23 verse 37 tot 24 verse 14. Jesus roep hier uit: Jerusalem, Jerusalem, hoeveel keer wou ek jou al bymekaar maak soos 'n hen sy kuikens bymekaar. Die Here roep uit na sy kerk. Hoeveel keer wou ek jou nie al bymekaar maak nie, jou beskerm. Maar dan verontagsaam jy my. Draai jy weg van my af. Ek dink Jesus wat daar op die Olyfberg sit, saam met sy disippels, die tempelterrein daar onder hulle kan sien, as jy so uitkyk oor die stad. En dan sê hy dat hierdie tempel gaan vernietig word, gaan uitgegrawe word. Op 'n manier is dit profeties gesê oor sy eie lewe wat tot 'n einde gaan kom. Maar vandag nog is daardie tempel nie herstel nie. Is hy nie weer herbou nie, want Christus het dit voorspel. Net so voorspel hy ook 'n tyd wanneer hy weer kom. 'n Tyd wanneer hy terugkom. En dan saam met dit sê dit in hoofstuk 24 verse 12, 13, 14 die volgende: Omdat die minagting van die wet van God sal toeneem. Weer eens 'n voorspelling. Mense sal meer en meer wegdraai van God af, van God se wet af. Sal die liefde by baie verkoel. Mense sal ophou om in hulle verhouding met God versterk te wees. Maar wie tot die einde volhard, sal gered word. En hierdie evangelie van die koninkryk sal in die hele wêreld verkondig word, sodat al die nasies die getuienis kan hoor. Eers dan sal die einde kom. Ons wil graag hê die einde moet kom. Ons wil graag hê Christus moet terugkom. So kom ons verkondig die evangelie. Want sodra almal gehoor het, kom Jesus, sodat niemand 'n verskoning kan hê dat hulle nie geweet het van Jesus Christus nie. Kom ons volhard in ons liefde vir God. Kom ons volhard in ons verhouding met God, sodat hy wat ons verwag tog gou sal kom.